Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier so by ons Verdenkingtyd saam waar ons weer 'n bietjie kyk na Spreuke en die wysheid wat ons uit dit uit kan leer. Vandag trek ons by Spreuke 3 vanaf vers 9 tot 10. Kom ons lees saam. Vereer die Here met alles wat jy besit. Gee vir hom die beste van jou oes. Hy sal jou opgaarplekke volmaak. Jou parskype sal oorloop van al die wyn. Nou in die moderne tydperk waarin ek en jy lewe, is ons maar verskriklike besige mense. Ons is permanent besig met werk, met familie, met die huwelik, met die kinders en ons raak verskriklik besig. En om iets te gee van onsself vra nog ons baie. Maar in Spreuke 3 kom die Here en die skrif van Spreuke en hy kom sê maar jy moet die beste van dit wat jy het moet jy vir God kom gee. Jy sien dit gaan oor 'n beginsels ding dat dit wat jy het, dit wat vir jou die belangrikste is, dat jy vir God eerste sal gee van dit. Of dit is jou tyd, jou geluk, wat ook al dit mag wees, jou geld, dat jy eerste vir God dit sal gee. En wanneer jy dit doen, sal die Here die res van jou lewe voorsien vir jou, soos wat hierdie skrif vir ons sê. En hy sal daar wees vir jou en hy sal dit volmaak vir jou wat ook al jy nodig het. Maar is God vir jou die belangrikste genoeg dat jy die eerste van dit wat jy het vir hom sal gee en dan sal hy voorsien vir jou verder. So die groot vraag vandag vir my en jou is, gee ons vir God ons beste. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie Here dat ons net ons lewens en alles wat ons is kan bring na u voete toe. Here, in my gebed is vir elke liewe mens, Here, dat die beste wat ons het dat ons dit vir u elke dag sal bring. En Here, dan soos die skrif hierso beloof, Here, sal u vir ons dan die res voorsien vir. Maar Here, mag dit in ons harte insink. Here, dat u die belangrikste is vir ons en daarom kan ons die eerste van dit wat ons het, die grootste, die belangrikste, dit wat ons het, vir u kan gee. En u sal verder maak daarvoor. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit alles in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Maak seker jy kom môre weer terug. Lekker dag. Goed gaan.